Weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiemôre, ek is Lania Becker. Ek het beslis my wintersokkies aangehad die week. Ek glo julle het ook. Kom ons kyk na julle naweek weer voorspelling. Dit bly bewolk tot meestal bewolk Saterdag oor die binneland met hier en daar ligte reënbuie. Temperature is heelwat warmer as Vrydag met enkele donderbuie wat later opsteek oor die westelike binneland. Sondag bereik 'n nuwe koue front die Weskus. Kyk net hoe hardloop hy hier bo en bring reënerige, koelerige en winderige toestande met enkele donderbuie voor die koue front oor die binneland. Ons verwag vandag 'n fris tot taamlike sterk noordoostewind wat waai langs die kus van die Oos-Kaap. Kyk hoe waai daar, terwyl 'n fris noord-noordwestewind oor die westelike binneland optel en bergwindtoestande vir die suidkus sal veroorsaak. Sondag met die koue front verwag ons sterk rukwinde langs die suidweskus en voor die front oor die westelike binneland wat skadelik kan wees. Saterdag kan dit bewolk bly oor die noordooste met ligte reënbuie. Temperature is effens hoër met 20 in Pretoria en Vereniging en 19 in Mahikeng. Sondag word dit warmer met temperature in die middel 20s en baie warm in die Laagveld rondom 30 grade met 'n mistige oggend en geen reën. Daar is 'n 30 tot 60% kans vir reën en donderbuie in die Vrystaat Saterdag met meestal bewolkte toestande. Donderstorms kan ook rondom Pietermaritzburg ontwikkel met winderige toestande langs die kus. Sondag is dit warmer, veral in KwaZulu-Natal, met temperature in die hoë 20s en rondom 30 en nog donderbuie moontlik in die Vrystaat en Noordwes. Saterdag veroorsaak die noord-noordweste wind die bergwindtoestande vir die kus van die Oos-Kaap. Dit raak vinnig warm met 30 in Plettenberg Bay en Gqeberha. Sondag word dit koeler soos die front oor die kus beweeg met ligte reënbuie. Plettenberg Bay 19 grade en baie warm voor die front met 31 in Oos-London. In die Wes-Kaap is dit 'n lieflike dag in Kaapstad met 23 grade, maar die wind tel op oor die Karoo met 27 in Beaufort Wes en 30 in Oudtshoorn. Sondag bring 'n koue front reën en koeler winderige toestande vir die Wes-Kaap met 17 in Kaapstad en 19 in Bredasdorp. In die Noord-Kaap verwag ons enkele donderbuie oor die noordoostelike dele met 'n noord-noordoostewind wat fris tot sterk waai. Sondag voor die koue front bly daar plek donderbuie in die noordooste en koeler weer in die suidweste. In ons buurlande is ligte reën moontlik rondom Keetmanshoop, meestal bewolk in Botswana en temperature bo 20 langs die kus van Mosambiek. Sondag is dit sonnig en baie warm langs die kus van Mosambiek met warmer toestande oor die res van die buurlande en winderig in Namibië. Agter die front Maandag verwag ons nog reën oor die suidweskus en enkele donderbuie wat oor die Hoëveld gaan versprei, as ook oor KwaZulu-Natal. Verwag 'n koue Maandagoggend, veral rondom Sutherland, met ligte ryp wat moontlik is met 'n minimum van 13 grade. En later 'n gemaklike 24 grade in Johannesburg en dit bly warm in die Laagveld en lekker koel hier in die weste. Dit is julle weer, lekker naweek verder.